Goeienaand my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons sluit hierdie dag af en begin hierdie aand in gebed. Vader, baie baie dankie. Dankie dat ek die voorreg het om tot U te kan bid en dat ek elke boetie en sussie wat nou hierdie gebed ontvang voor U voete kan neerlê. Dankie Here vir alles waarmee U ons geseën het vandag. Dankie vir U genade. Dankie vir U goedheid en U guns in ons lewens. Dankie Vader vir alles wat ons in staat was om te kon doen en dat ons kan terugkyk en ons kan getuig van Jesus Christus se genadende hand. Vader, ek bid in U kosbare naam om vir elke boetie en sussie met 'n soete nagrus te seën. Ek bid, liewe Here, dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk môre sal opstaan. Vader, ek bid dat U hand van kalmte oor elkeen sal wees. Ek bid, liewe Here, dat elkeen rustigheid sal beleef tydens hulle slaap. Vader, ek bid teen enige iets wat hulle nagrus wil kom steur. Gedagtes, gevoelens, emosies, drome. In Jesus naam lê ek dit voor U neer en ek bid, liewe Here, om dit te verwyder wat nie daar hoort nie in Jesus Christus naam asseblief, Here. Ek bid in die naam van Jesus Christus dat elkeen so 'n goeie nagrus sal hê dat hulle nie sal weet wat aangegaan het nie, Here, dat dit net God is wat dit kon gee in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie nag. Hou asseblief vir elkeen veilig deur hierdie onbekende aand. In die naam van Jesus is dit my gebed. Dankie Here. Amen en amen. Mag elkeen van julle baie baie lekker slaap en goed uitrus. Tot môre. Totsiens julle. Bye bye.